Die doppies wat ek gister gebak het, gaan ek nou mee lemon meringue tertjies mee maak. Ek het 5 dosyn doppies uitgepak en ek het net 1 blikkie kondensmelk. Ek glo dit sal genoeg wees om die 5 dosyn vol te maak. Ek het my menger om my eierwit te klits. Ek het 2 sakke, een met 'n puntjie in en een sonder 'n punt, waarmee ek hierdie gaan in my doppies trek. En dan dit wat ek nodig het om die lemon meringue te maak, is 'n blikkie kondensmelk. Ek het hom klaar uitgekrap, vol room kondensmelk, want die laafvet kondensmelk stol nie. So ek gebruik net vol room kondensmelk. Ek het 'n half koppie suurlemoensap nodig, botteltjie of vars suurlemoene, maak nie saak nie wat jy het. 2 eiergele. Hier het ek wel 4 eierwitte, want dit is 2 eierwitte is te min om vir almal skuim op te sit. So 4 eierwitte en 'n half koppie suiker. My kondensmelk is klaar uitgekrap. Ek gooi my suurlemoensap by en my eiers en dan meng ek dit net goed. My oond is aan op 160 grade. Hulle gaan so 10 tot 15 minute bak, dan sal die skuim mooi bruin, die meringue mooi bruin wees bo-op. Dit is gemeng. So ek skep dit in 'n sak. Die van julle wat al van my ander video's gekyk het, weet ek doen nie die lepeltjie inskep of die bakkie inskep ding nie. Ek sit dit in 'n sak en kry klaar. Versigtig om jou doppies te vol te maak, dan bars hy oop en hy gaan lê plat. En as jy so mors soos ek. My doppies is gevul. Ek moes nog doppies bypak. Ek dink is baie naby aan 6 dosyn wat nou op die bak is. Ek gaan nou my eier in my mengbak gooi. Dan klits ek dit laat dit wit word. En dan gooi ek eers my suiker stadig by. My eierwitte is wit, so ek gaan hulle nou die suiker stadig bygooi. As julle kan sien hoe mooi maak hy 'n puntjie, dan is hulle reg. En nou natuurlik 'n ysterlepel, 'n metaallepel. Jy kan nie met 'n houtlepel met 'n meringue werk nie. En die ander ding is, ek het gewone suiker gevat. As jy strooi suiker vat, dan maak hy vir jou 'n mooi meringue. Ek sal nie sê 'n mooi meringue nie, maar die suiker, as jou suurlemoentertjies begin afkoel, dan maak die suiker sulke goue druppeltjies al om jou meringue waar daar 'n suikerkorreltjie is. En dit is baie mooi. So maar net sulke ronde blommetjies op elke suurlemoenpulseltjie. My meringues is klaar gedruk, so ek gaan dit in my oond sit, 160 grade vir 10 tot 15 minute. Hulle was nou vir 12 minute in en hulle is perfek bruin.